13 September. Medewerkers van God in die gemeente. Ons moet ywerig wees in ons arbeid. Ek is 'n yweraar vir God, soos julle almal vandag is. Handelinge 22 vers 3. As 'n volk ontbreek dit ons nie aan talente nie. Daar is onder ons manne en vroue wie se dienste God sou aanneem as hulle hom dit net sou aanbied. Maar daar is so weinig wat die gesindheid van opoffering het. Sommige sal gereedelik van hulle middels weggee en dan voel dat niks meer van hulle verwag word nie. Hulle maak geen besondere opoffering as hulle dit doen nie. Geld is goed en wel, maar tensy dit met persoonlike inspanning gepaard gaan, sal dit maar min bydra tot die bekering van siele tot die waarheid. God vra nie net om u geld nie. Hy wil u hê. Hoewel u van u middele gegee het, het u uself selfsugtig weerhou. Een toegewyde werke in die wingerd is meer werd as 'n miljoen aan geld sonder mense om die werk te doen. Hierdie toewyding van uself sal 'n offerrand wees as u die werk na waarde skat en besef wat sy aansprake is. Baie mense is nie voldoende bewus van hulle plig om die werk te doen wat hulle kon gedoen het as hulle wou nie, en wat hulle nie doen nie omdat hulle nie die gees van opoffering het nie. God sal sulke mense verantwoordelik hou vir die siele van hulle medemense. Hulle kon in medewerking met Christus 'n groot taak verrig het, en hulle sal gevra word om rekenskap te gee van die seën wat hulle aan siele kon gebring het, maar nie gebring het nie. Die nag breek spoedig aan, waarin geen mens kan werk nie. Die Satan arbeid ernstig, ywerig en onvermoeid. As hy nie die eerste keer sy doel bereik nie, probeer hy weer. Hy sal ander planne probeer en onvermoeid trag om allerlei versoekings in die weg te lê om siele te verstrik. Hy word nooit so moedeloos dat hy siele geheel en al met rus laat nie. As Christus se volgelinge net so ywerig en vasberade was om siele te red as wat die Satan is om hulle tot ewige ondergang te verlei, sou ons honderde tot die waarheid sien toetree, waar ons nou net een sien.